Right, somergrasse hierso by Agricol se groendag en peelgewasse. So as jy enigiets wil weet, mixes, reguit struins, die hele lot, kyk 'n bietjie hierso. Hierdie video is met trots aan jou gebring deur Blou Tand Cattle Tracking. Maak seker daarvan dat jy altyd weet waar jou beeste is en dat hulle actually nog daar is. Bluetooth tag, kilometer, lekker tye. Check hierso. Oké, môre, my naam is Willem. Ek gaan praat oor die somergewasse, weidingsgewasse. Hierdie 2, 4, 6 is die enigste eenjariges waaroor ek gaan praat. Dus hierdie 2 is die dolikosbone. Daar is hoe jy hom spel, dolikosbone. En dan hierdie is die rongai variëteit. Jy kan sien hy het nog nie begin blomme maak nie. En hierdie ander variëteit, high hoof, dat klaar begin blomme maak. So die ene is 'n vinniger variëteit as die ene. Dus hoekom die ene nog nie blom nie. Die eenjarige somerpeelgewas, baie blare, baie materiaal, maar julle sien nie so baie pele nie. Waar nou by die akkerbone gaan kom en sien julle weer amper net pele en amper geen blare nie. So al twee is goed, so veral die twee kombineer. Die een met die baie blare en materiaal en dan daai ene met die klomp pele. En akkerbone gaan ek volgende na toe. Dis hierdie 4 blokke. Die 2 daar agter, die Glenda, die groeiwyse van die Glenda is hy semi regop. Die Dr. Sanders is 'n regop tipe, suiwer regop. En dan hierdie 2, die Betts Wit en die Agrinawa. Hulle is ranktipes. So jy kry by die akkerbone ranktipes, dis hierdie 2 en daar agter die regop tipes. Daar's nie reg en verkeerd nie. Party mense hou van die regop, party mense hou van die rank. En hulle albei kom as jy later vandag by die dekgewasse draai gaan maak. Die AgriLife 12 is 'n somer dekgewas. En hierdie dolikos en akkerbone maak 48% uit van daai AgriLife 12 dekgewas. So jy kan sien hoe belangrike komponente is dit, dat ons 48% van daai dekgewas uit hierdie 2 gewasse. Hulle sit stikstof terug in die grond. Julle weet, enige peelgewas sit stikstof terug in die grond. Dit beteken volgende jaar, as jy iets anders gaan plant, daar hoef jy minder kunsmis te gee. Want hierdie goed het vir jou gratis stikstof of kunsmis basies teruggesit in die grond. So dit is wat aanbetref die eenjarige Agricol peelgewasse. Dan stap ons aan. Okay, hierdie 2 hierso is Eragrostis curvula en staan ook bekend as ou landsgras. Miskien het julle al daai naam gehoor, ou landsgras. Die botaniese naam is Eragrostis curvula. So jy kry 2 variëteite. Die een wat al alle jare in die land is die Ermelo variëteit. Die naam kom vandaan van die Ermelo navorsingsstasie, nooit gedagt. Dis waar hy jare terug, ek dink in die seker 40, 50 jaar terug, is hy daar ontwikkel en het hulle die variëteit om daar geteel basis. En dan die agpaal is 'n meer onlangse variëteit. Julle kan sien sy kleur van die blare is 'n meer vaal blou, die agpaal, net om hom uit te ken. En dan die Ermelo is meer 'n helder groen. En dit word meestal gebruik vir hooi, vir sny en vir baal. Jy kan hom bewy ook, maar jy gaan baie beter doen met daai ander mense wat is by gaan kom, as wat jy die ene gaan gebruik vir weiding. Dis 'n ding wat meestal in Mpumalanga en in die Vrystaat geplant word, waar daar 'n hoë reënval is. In mindere mate in die Wes-Transvaal en Noord-Transvaal. Okay, hierdie een voor Marando en die ander een agter hom Mavumbo is presies dieselfde variëteit. Dis dieselfde gewas, maar is 2 verskillende variëteite. So dit help nie eers, ek gaan nou vir julle hom ook wys wat hy gaan presies dieselfde lyk. Okay, dit staan bekend in Afrikaans as broodgras. Dit staan ook bekend as
signaalgras. In die ou tyd, die signale langs die treinspore so gelyk. Dis waar die naam vandaan kom. Dan staan hy ook bekend as Braziliaanse gras. Dalk het jy al van dit gehoor. Kom uit Brasilië uit, dus kom party mense sommer net praat van Braziliaanse gras, maar dit is glad nie sy eintlike naam nie. En dan die variëteite soos julle sien is Marando en daai ander Mavuno. Hy het 'n hoë reënval nodig, 700 mm en hoër. So jy gaan nie hom plant as jy in 'n droë reënvalgebied in die water. Hy het 'n diep wortelstelsel, so hy gaan al die vog diep in die grond. Dis hoekom hy gaan langer groen bly in hierdie tyd van die jaar. In die herfs en in die lente gaan hy eerste groen wees, want hy gaan al die vog onder die grond, omdat hy diep wortelstelsel het. En dan kan dit ons werk in 'n droër gebied of juist oor die diep wortelstelsel. Hy kan. Dit beteken nie hy kan net dan kan jy aanvullende besproeiing vir hom gee. So wat ek eintlik moes gesê het, hoë reënval of aanvullende besproeiing of besproeiing. Dan gaan hy by 100% weg. En so jy kan enige tyd ook apart koop as dit nou hier by die mengsels gaan kom. Dis 3 mengsels, môre 4 Waterberg en Bosveld. Want hy altyd hierdie een apart bietjie saad saam met daai mengsels wat daar gemeng is inmeng. Want jy met ander woorde nog 'n spesie, nog 'n baie goeie spesie. So kom ons gaan sommer nou so aan die agterkant hier. Kan sommer so beweeg. Goed, hierso is ons by die enigste meerjarige voersorging wat ons verkoop. Al die ander wat julle later gaan draai vandag, kan jy by klomp voersorgings kom. Hulle almal is 1 jaar. Maar hierdie is die enigste meerjarige. Sy naam is Jaffa. En hy hou so 3-4 jaar. So hy is nie baie sterk meerjarig nie. So jy gaan so 4 jaar uit hom uitkry. En hy het nie so groot opblaasgevaar as die ander 1-jariges wat julle later gaan sien. Was julle al daar gewees? Okay, dit is nou baie goed dat julle na toe gekom het. So al daai voersorgings het 'n opblaasgevaar. As jy hongerdiere in voersorging injag wat stresstoestande gehad, dit beteken ryp of verlep. Dis wat stresstoestande, so hulle blare hang. As jy dan hongerdiere daarin gaan jag, dan gaan hulle opblaas kry. Jy gaan klomp diere verloor. Waar hier nie so groot probleem is nie. So weer eens dit kom alles by die bestuur van jou weiding. Okay, Reens is nou klaar oor gepraat. Die Waterbergmengsel. Die Waterbergmengsel bestaan uit 3 soorte grasse. Smitsvinger, die een in my hand. En dan die Rhodes. Nou, baie mense weet nie wat die verskil tussen die twee is nie. Baie mense sien die een aan as smitsvinger en sien die een aan as Rhodes. Hulle albei het 'n vingeragtige blom. Ons noem dit vingeragtige blomme. Die Rhodes ken ons uit een sentrale punt, soos 'n spuitfontein. Maak hy die blomme, sien julle dit? Uit een sentrale punt is dit 'n spuitfontein. Dis hoe die Rhodes lyk. Die smitsvinger is ook 'n vinger tipe van 'n blom, maar hy's meer soos 'n boom, so sy takke. Op en links en op en links. So jy kan duidelik sien hierdie twee is nie dieselfde ding nie. En baie mense ken nie die verskil nie. Maar eintlik sien ons vandag hierso by hierdie mengsel hier aan my regterkant, sien ons eintlik net Rhodes. Hoekom? Is Rhodes van hierdie 3 wat in hierdie mengsel is. Onthou hier is die ander ene, die witbuffel. Julle kan sien sy blom is heeltemal anders. Dit is glad nie 'n vinger nie. Dis nie 'n vinger blom nie, dis hierdie twee is vingers. Maar jy het gesien nou die verskil tussen hierdie twee. Maar hierdie kan jy maklik uitken. Hy lyk heeltemal anders so. So 30% is witbuffel, die een wat hier agter julle ook is.
Dis 'n suiwerstand net witbuffel daai. Dit is nie nodig om net na hom toe te gaan nie, want die kom hy voor hierso. 30% van hom, 30% van die Rhodes en dan 40% van die Smitsvinger. Dit is seker Agricol se populairste meerjarige mengsel die. Julle het gehoor by die verhouding 40-30-30. Dis nie dat hy te veel van die een in het. Goed, die Rhodes is die vinnigste van die 3. So die eerste jaar of 2 gaan jy net amper Rhodes sien. En letterlik amper geen Smitsvinger sien, want hy is die stadigste van die 3. Maar hier oor so 3-4 jaar gaan jy weer amper net Smitsvinger sien. Hy is die stadigste en die langlewendste ene. Eerste jaar of 2-3 gaan jy net Rhodes sien. So ek was baie gelukkig vandag om hierdie een Smitsvinger te kon raakloop. Ek moes baie hard kyk vir hom. Jy gaan hom nie sommer in die eerste jaar al sien. En dan hierdie wit die hy swak meerjarig, met ander woorde 3-4 jaar. Ja. Maar die eerste jaar of 2-3 is hy daar vir jou, né? Wanneer die stadige Smits nog nie tot sy reg gekom het nie. Soos wat die geval nou is hierso. Jy sien nog geen Smits vandag nie. Met ander woorde die eerste seisoen. Weereens met meerjarige grasse baie geduld gebruik. Dis nie eenjarige ding wat jy vandag plant en hy het alles met as hele lewe in een seisoen van opkom tot hy doodgaan nie. Dis permanent, so hy vat stadig om te vestig. Wat bedoel ons by stadig? 'n seisoen of 'n jaar. So as jy haastig is en jy wil hierdie meerjarige weidings gaan plant, moet dit nie doen nie. Dan gaan plant jy 'n vinnige eenjarige ding. Want jy gaan baie teleurgesteld wees. Jy gaan nie hierdie goed binne 'n maand of 2 bewy nie. Ook nie oor 3 nie, ook nie oor 4 nie. So al lyk dit so in die eerste seisoen wat onwaarskynlik is. Los jy hom, dat daai saad op die grond val, dat van daai nuwe saad ook weer nuwe plantjies kan maak. So hierdie goed vat 'n jaar om te vestig. OK, kom ons gaan na die volgende mengsels toe. Kalahari. Kalahari, die naam sê jy gaan hom nie plant in 'n hoë reënval area nie. Jy gaan hom nie plant waar daar ryp voorkom nie. Onthou, in die Kalahari ryp dit nie. So hy soek 'n baie hoë temperature. So jy gaan hom nie hierso in sommer hier in Mpumalanga in die Vrystaat hier in Noordwes enige tyd enige plek plant nie. Hy het 'n spesifieke doel, dis hoekom sy naam Kalahari is. En dit bestaan uit bloubuffel. Dis die een wat julle die meeste sien hierso. Dis hoe die bloubuffel se saad lyk. En julle kan sien hy het 'n blou grys kleur. En nie soos hierdie ander grasse 'n helder groen kleur nie, né? So is 40% bloubuffel en dan 60% van die borseltjies. En ja, nie veel meer oor hom te sê nie. Die ander ene wat net so populêr is die Waterberg, is die volgende ene, die Moorrivier. So kom ons stap aan soontoe. Soos julle kan sien, weer eens, soos by die Waterberg, kan julle hier by die Moorrivier ook weer amper net Rhodes sien. Drie ene, né? Omdat ek het mos gesê, omdat hy mos die vinnigste is van die 3. So wat die verskil tussen hom en die Waterberg is die persentasies. Onthou ek het gesê daai Waterberg het 40% Smitsvinger in. Hier's 64% in. Amper 2/3. Maar jy sien nou in die eerste seisoen amper niks nie. So hy gaan eers in jaar 2-3 begin tot sy reg kom. En die ander 29% is die Rhodes, amper dieselfde as die Waterberg, en dan 7% kleinbuffel. Nou kleinbuffel is maar net 'n korter weergawe van die Panicum spesies. So hierdie is ons eerste mengsel gewees, Agricol se. Toe tweede die Waterberg, toe die Kalahari, en die vierde ene gaan ons nou by kom, agter julle is 'n Bosveld. Weereens die Bosveld het 2 van hierdie in, wat jy ongelukkig nie enige plek gaan kan plant nie, weens die ryp. Hy het bloubuffel in die borseltjie in, so jy gaan nie kan plant enige plek nie.
So die twee wat die meeste aangepas is by alle klimaat, ryp, nie ryp, is die Waterberg en die Mooirivier, by verre. Hierdie Bosveld en hierdie Kalahari is meer 'n beperkte gebied. Jy gaan hom nie plant waar dit baie koud raak. Ok, hierso is een van die bestanddele van die Bosveld, wat ons nou hier so langsaan gaan kyk. So ek gaan sommer hier in die middel staan en al twee half saam doen. Want een van hierdie bestanddele, die sandkweek, Kalahari sandkweek, dis nie kweek wat ons ken wat hier bo op die grond groei en eintlik 'n onkruid is nie, né? Hy maak ondergrondse lopers, groei so lopers onder die grond, maar nie bo op die grond nie. Hy kan tot 1 meter hoog word. Baie smaaklik. En vanaf 'n jaar is dis ons heel nuutste toevoeging tot al ons weiding grasreeks, die somerreeks is hy. Dit is die eerste keer dat ons hom nou ooit die afgelope seisoen verkoop het. En toe besluit ons gaan 8% van die Bosveldmengsel van hom insit. So ek gaan kyk of julle geluister het, die Bosveldmengsel bestaan uit die volgende. Julle weet nou van hierdie 8%. Wat is die twee wat in die Kalahari mengsel is? Blauwbuffel en borseltjie, né? So daai twee in die Kalahari, Blauwbuffel en borseltjie, kom ook hier in. So nou trek ons al by 3 grasse. Wat is die 3 grasse in die Mooirivier mengsel? Smits? Wat nog? Rhodes? Kleinbuffel. So nou trek ons al by 6 grasse wat ons hier in die Bosveld het. Die enigste ander wat nou nog hier voorkom is die witbuffel wat ek nou gesê het in die Waterberg mengsel voorkom. Sien dit daai pik 8, daai bordjie pik 8, dit is met ander woorde die witbuffel en dis nommer 7 van die 7 grasse wat in die Bosveld voorkom. So dis 'n baie goeie mengsel, net jammer van die wel nie jammer nie, maar die blauwbuffel en die borseltjie maak dat jy hom nie enige plek in die land kan gaan plant vir die koue. So as jy 'n plek bly waar nie swaar ryp is nie, is dit jou nommer 1 keuse eintlik. Alhoewel die Waterberg en die Mooirivier is maar die top verkopers. Ok, so julle weet nou van die mengsels. Plant altyd 'n mengsel, moenie net een spesie gaan plant, dis in die ou tyd nie. In die ou tyd het die mense nie geweet van mengsels nie, want hulle net een spesie gaan plant. Net Rhodes, net Smits, net Blauwbuffel, daai dae is verby. Jy plant mengsels. As jy in die natuur stap, sien jy verskillende spesies in die veld. So hulle vul mekaar aan. Jy plant nie net een spesie nie. Ok. Dan kom ons nou by die laaste paar hierso. En dit is die meerjarige peulgewasse. Peulgewasse kan julle onthou in die begin, sit stikstof terug in die grond, né? En hy het nie opblaas nie. En peulgewasse se rietproteïene, soort gelyk aan lucernsin. So jy verbeter jou weiding. So daar op die einde is soet witblom klawer uit 'n wit blommetjie, soet wit blom klawer, want ons het Desmanthus, sy blare lyk amper soos 'n doringboom se blare. Lyk dit vir julle bekend, doringboom se blare. En dan hierso is die kroonwieke. Nou daai 3 het dit net vir julle geïllustreer apart, en as hulle 3 saam gesit word, dan kry hierdie in die agter die peulgewas mengsel. So dit is nou basies daai 3 gemeng, en daar kan jy dan sien hoe hy nou lyk in 'n gemengde vorm. En dan wat ons daar probeer wys met die Mooirivier, jy kan dan hierdie mengsel van hierdie 3 saam, kan jy enige tyd saam met hierdie mengsels, die Mooirivier, die Bosveld, die Kalahari, die Waterberg, enige tyd van dit saam met hom van plant. Dan kan jy nou dink, dan kry jy baie goeie kwaliteit weiding. Right, so dit is somergrasse en peulgewasse deur Agricol. As julle belangstel, linkie bo of hieronder.
dan kom jy met hulle in kontak, dan gaan hulle vir jou 'n stukkie gras uitsort. Dis hier by Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.